Treffen und Pech. Und da sind noch Wirke vorbei. In Nessi Herz, hier kommt Salon. All dein Glückar, rückt dort ihr Gein. Uns lief die Chance, kein Interessiert. Ihr uns lief dort voll ein. Wenn das uns dreht, kann kein Gott. Mach uns sozusagen die gefestigste Sound auch, oder nicht so Soundcheck am Kondur. Hulle is op pad, maar die verkeer is hektiek op pad hierin. Like kleuterskool. Dis alles ten bate van hulle. Ons doen dit uit ons hart uit vir ons kindertjies. Hier is hulle is oral hier rond op die veld. Moeilik om hulle op een verhoog te kry. Nie vandag nie. Net gou-gou vinnig baie dankie sê vir 'n paar mense, want sonder hulle was hierdie nie moontlik nie. Die drie koerante. Ja, die horing en die oudshoring koerant. Wow! Regtig wow! Ongelooflike ondersteuning met al die spelfoute, verkeerde datums, maak nie saak nie, dit het gewerk. Die foto's was awesome. Dan die plekke wat ons gehelp verkoop het aan kaartjies. Café Soleil. Sana, Marietje. Mariet. Wow, baie dankie. So by the way, sy maak die heel beste cappuccinos. Dat stem saam. En die klein Karoo. Stem saam. Liekeland, baie dankie. Ons is allemaal lief voor ons bier en ons wijn. Weeshandelshuis. Ongelooflik, baie dankie. Dan is al paar dingetjies wat ons gekry het. Ook die klein Karoo. Kobus en Charlie, dankie voor ons watertank. Nou het ons water. Van die berg vervoer, Hugo en Dani. Wow, jylle, die parkeerarea is te danke aan hulle. Dankie vir Johan Kutsie ook, maar rechtig. Hugo en Dani, kort een verskriklike groot handeklap, want as gevolg van hulle ook, het ons nie baie stof vandag op ons pad nie. Want die lorry hardloop non-stop. Anton Botes, hy het hierdie pale geklim, wat Hans gemaakt het, en Gustav, het het opgesit, my man, en sy seun Theo. Ek sal nooit vir geen geld in die paal uitklim nie. Die spreilicht is ongelooflik, die wat gaan later keier gaan het sien. SP en jou span, S&D, julle is awesome, hierdie musiek is kwaai. Ha, ek staan die heel dag hier. Brian van Brian's Grill, wow man, kyk net die stal. Yes, so. Te danke aan hulle, het julle al die lekker sitplekke onder die sambrele. En die bier in die Dario en Carmen Urbanski, te danke aan julle twee, het ons hierdie sokkerveld. Dario, awesome. Carmen, maak die lekkerste pudding kos wat jy aan kan dink as jy hard werk. En dan al die ondersteuners van die NFC Union, Berlijn, dankzij hulle baie geld, ongelooflik baie geld, het ons hierdie geweldige lekker spreilicht, hierdie standing sokkerveld. Daar is nie nog so'n mooi veld in hierdie hele klein Karoo nie. Hier is nie onkruid nergens op hierdie baan nie, daar het het persoonlik uitgetrek, vingerkie vir vingerkie. Baie dankie, Oudhoring Ford, dat julle vir Steve rondry, hy geniet het sy kastje. Die ons harte vinnig weg. Ons dans die naweke voorbij. En as die hart hier kom sal ons altyd mekaar ook daar weer kry. Ons lief is ons kyn en plezier. En ons lief dit voluit. Want as ons terug gaan kyk wil ons weer het was die beste tyd. Oer het is die beste dag. Wat meer kan ons nou rechtig vraag. Want ons is jong en Yeah, hear the great country leader, Gahan Bell.
dear meneer Steve Hoffmeyer. Als ze gaan, reist die stem van.